Hallo aan elkeen van Anker Gemeente. Ek het 'n belangrike afkondiging wat ek met julle wil deel. Hierdie Sondag kom ons nie by mekaar by Zakopane, maar ons kom by mekaar by Rabboni Christian School. So Rabboni is gelukkig net 'n kilometer weg van Zakopane af en hierdie is ons evangelisasie diens vir die jaar. So waaroor gaan hierdie diens? Een van ons waardes by Evangelisasie is evangelisasie en ons hart is om mense te sien hoe die evangelie hulle harte raak en hoe hulle lewens verander. So ek wil jou vra hierdie Sondag moenie alleen diens toe kom nie. Nooi 'n vriend of vriendin, 'n familielid, dalk 'n werkskollega wat jy weer die evangelie so nodig het. Of dalk weet jy van iemand wat 'n geestelike huis soek en dis dalk die geleentheid vir hulle om te verbind met ons as Anker Gemeente en om 'n geestelike familie te ontvang. So, hoe gaan hierdie diens lyk? Hierdie diens is presies dieselfde as ons ander dienste by Zakopane. Ons gaan kinderkerk hê. Ons gaan saam die Here aanbid. Al wat bietjie anders gebeur, ons gaan bietjie dromme deel maak van ons aanbiddingspan. So, ons is baie opgewonde daaroor. Verder gaan ons die woord hoor, die diepte van die evangelie weer ingaan en dan definitief lekker saam koffie drink en kuier na die tyd. So asseblief moenie hierdie diens misloop nie. As nou een diens is hierdie jaar wat jy met bywoon, is dit hierdie ene. Ons het so opgewondenheid en so verwagting vir wat die Here gaan doen hierdie Sondag. So ek nooi julle hartlik uit en kom met 'n groot verwagting dat die Here mense se lewens gaan aanraak en joune inkluis. Sien julle Sondag.